Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking, waar ons praat oor die sirkellewe, die ritme van God nooi jou en my, roep jou en my, om hom te volg met ons hele lewe. Hoor wat sê Spreuke 2 vanaf vers 6 af, hy sê, dit is toch die Here wat wysheid gee. Sy woorde gee kennis en insig. Hy laat hulle wat reg leef, sukses behaal. Hy is 'n skild vir hulle wat hulle pad suiwer hou. Hy beskerm hulle wat 'n regheid pad loop. Hy bewaak die pad van sy getroue dienaars. Hierdie skrif sê dit is God wat die wysheid het vir die pad wat ek en jy moet loop. Vir elke dimensie van ons menswees, die rigting van ons lewe, die keuses wat ek en jy moet maak. Keuses oor alle areas, die keuses oor jou lichaam, die keuses oor jou werk, die keuses oor jou levensmaat, die keuses oor kinders en school, elke keuse van jou leven, die paaie wat ek en jy elke dag kies. Hy sê, God het die wysheid en die kennis en die insig. En ek en jy kan na God toe gaan en sê, Here, met my hele leven soek ek die wysheid. Ek soek die wysheid oor voordat ek geld spandeer. Ek soek die wysheid voordat ons enigiets beplan of saam oor praat. Soek ons die wysheid, want u besit al die wysheid. En dan die beloning, hy sê, en God gee sukses vir die een wat hierdie paaie loop volgens sy wysheid. So sluit jy jou lewe in by God, vra jy hom vir sy raad oor elke area van menswees, of dink jy, God is nie wys genoeg om personeel kwesties te hanteer nie. God is nie wys genoeg om huweliks kwesties te hanteer nie. Of sluit jy God in, sy wysheid, vir elke pad wat jy loop. En dan kan jy sukses verwag, jy kan vrede verwag in elke area van jou menswees. Kom ons bid om God in te sluit, sy wysheid in elke area van ons lewe. Hemelse Vader, ons erken dat U is wysheid. U het al die kennis, al die insig, en nie net in die geestelike dimensie van ons menswees nie, nie net in hoe om in die hemel te kom nie, eet wysheid en kennis, hoe om vandag die regte pad te kies, op die regte pad te bly met my hele lewe. Ons soek u wysheid, ons soek u kennis, is ons gebed in Jesus naam. Amen.